Nuwejaars voorneme 2022. Ek wil vandag sê, mooi loop. Loop is vir my so mooi toewensing. Dit sê, kyk toch mooi waar jy gaan. Moet nie seer kry nie. Kyk asblief dat ander nie op jou trap nie. Loop regop met trots. Dit is een sagte boodskap wat sê, ek gee baie om. As jy loop, dan sien ek jou weer, want dit klink nie so finaal soos tot ziens nie. Dit sê ook, jy het een vriend in my. Ek draai jou in my hart, in my gedagtes, in gebed, altyd. Dit wil vir jou sê, jy is speciaal en uniek, en sonder jou sal my lewe sy glans verloor. Jy het een speciale plek in my hart en lewe. So mooi loop, mag die laaste tree van 2021 met sekerheid gekies word en die eerste tree van 2022 doelgerig wees. So, geseënde Kersfees en voorspoedige nuwe jaar aan Francois, Marissa en Amory. Dankie julle, bye bye.